Daar sê middag dames en here of goeienaand of ja, dit nou is nou nie die tyd nie, maar ek wil gou vir u hierdie ou enetjie vertel. My oupa is so 10 jaar of wat gelede oorlede en wat toe gebeur het, oupa is mos nou 'n goeie kerkganger gewees en die man het mos nou pliks getrou sy kerkgoedjies reg gedoen soos wat dit mos nou verlang word, u ken mos nou maar. En oupa is toe ook hier op hemelse kant toe en oupa is in die hemel. En so 8 jaar, 6 jaar daarna, daar sterf ouma ook. Ouma kom ook tot sterwe en ouma het ook mooi haar pad geloop en sy kom ook daar in die hemel aan. Nou wil u nie vir my glo nie, ouma is so van vreugde want sy kom toch weer by haar ou Piet uit, mos nou oupa Piet. En daar in die hemelse deure toe sy inkom stap, nou kyk sy so 'n bietjie rond. En sy kyk en sien, jene, wag, en sy sien nou neer en sien maar, het is nou asof die mense so om tafel, sy lekker gesels en gesellig is, en sy begin toe nou maar, piep, piep, en daar sien sy, nie daar sit oupa, en sy kom hardloop so met oupa arms, ons is nou bly om weer die ou kerel te sien, en daar staan oupa sommer op, en oupa sê vir ouma, Lienetjie, hoe is dit? Nee, jene, ek het jou so verlang, ek kon nie gewag het vir hierdie dag. En daar sê oupa, nee, Lienetjie, jy sê maar net moet daar wag. Toe vra sy nou, is jy nie verlang, hoe dan nou? Daar sê oupa, nee, kyk, ons het mos daar op die aarde het ons gebeloof tot die dood ons skei, maar hier is ons man op sy eie, so sorry. Daar sê, dankie, geniet het, like my video.